Goeiedag, kom doen hierdie intense blitsprogram saam met my en verbrand baie kilojoules. Dis die ideale program om te doen as jy die dag nie baie tyd het nie. Daar is 8 oefeninge wat ons vir 30 sekondes elk voluit gaan doen. Jy kan die program 1, 2 of 3 keer deurdoen, afhangend van jou fiksheid en hoeveel tyd jy beskikbaar het. Warm eers op vir so 3 minute voor jy begin, deur op die plek te draf, jou arms te swaai en 'n paar ligte strekke te doen. So kry ons die bloedvloei aan die gang en ons strek die spiere en berei die liggaam voor. Ons begin met jumping jacks. Is julle reg? En ons gaan uit, in, uit, in. Ons gaan 30 sekondes jumping jacks doen. Dit kry die harttempo in die gang. Spring uit, uit en in. As jy beginner is, hoef jy nie te spring nie. Dan kan jy net een voet uitsit na die een kant en een voet uitsit na die ander kant en jou arms saam beweeg. Maar andersins, gee lekker spronge, jumping jacks, uit, in, uit, in, uit, in. Onthou om lekker asem te haal. Asem uit en in, uit en in. Reg, die volgende een is bergklimmers. Hierdie is 'n uitstekende oefening vir jou maagspiere. Gaan af grond toe en ons bring die een voet in en dan die ander voet. In, uit, in, uit. Dis amper soos fietsry. Trap in en uit en in en uit. Of miskien presies wat die naam sê, bergklimmer. Verbeel jou jy klim 'n berg. Op, op, op met die een been. Hou die maagspiere ingetrek, is baie goed ook vir jou maag en jou boarms. Hou jou boude gesak, in en uit, in en uit. Ons is amper klaar. Die volgende een is pec deck. Ons doen 20 herhalings hiervan. Uitstekende oefening vir jou borspiere en jou boarms. Hou ligte gewiggies vas, arms toe en oop, toe en oop. Probeer om jou elmboë na mekaar toe te werk. Probeer jou elmboë raak. As jy nie gewiggies het nie, gebruik sommer waterbottels of bottels gevul met sand sal ook werk. Toe en oop, toe, oop. Voel daai arms werk en die borspiere. Dit werk die pectorale spier in die bors wat die borste lig. Volgende oefening is deurswaai. 30 sekondes deurswaai. Hou jou gewiggie vas. Buig lekker diep. Ons noem dit 'n plie squat. Voete is uitgedraai. Lekker diep buig en swaai jou arms af. Hierdie is 'n uitstekende oefening vir jou bobene, jou arms en jou maagspiere. Sak diep af en swaai af. Trek jou maagspiere in. Hou jou rug regop en jou boutjies geknyp. Sak diep. Knyp die boutjies, die voete is uitgedraai, rug regop. Asem uit. Asem uit as jy afgaan. Volgende een is die boarms, die triceps, die agterste deel van die boarms. Is julle reg? Af, op, buig reguit. Jy sal sien my hande wys binne toe. Buig die arms lekker diep, hou jou heupe op, sodat jy diep kan buig. Moenie jou heupe beweeg nie, onthou dis 'n armbeweging. Buig en op, buig en op. Jy kan hierdie een ook op die bad se rand doen, werk baie lekker. Ferm daai agterste deel van die boarms op. Af, op, buig, reguit, buig, reguit. Amper klaar. Die volgende een is hurk en kantlig. Dit werk die bobene, boude en die heupe en natuurlik die arms ook, want ons gebruik gewigte. As jy beginner is, hoef jy glad nie jou arms te gebruik nie. Hou dan net jou hande op jou heupe. Buig en op, sak diep en op. As jy squat, stoot jou boutjies uit, sodat jou knieë agter jou tone bly. Buig en op, buig en op, sak lekker diep en lig op. Werk die heupe, bobene en boude. Asem uit as jy boontoe gaan en uit. Die volgende een is kant tot kant spring. Werk die harttempo lekker hoog. Is julle reg? Spring en spring. As jy gevorderd is, kan jy lekker hoog spring en jy kan selfs probeer om die vloer te raak. As jy 'n beginner is, hoef jy glad nie te spring nie, dan tree jy net kant tot kant. Hierdie een werk die harttempo lekker hoog. Dit help dat jy ook baie lekker vet en kilojoules verbrand. Kom aan, sit bietjie energie in. Kant tot kant, kant tot kant. Amper klaar. Goed, hierdie een is plank. Dink julle almal ken plank? Dit werk jou maagspiere en jou rugspiere, eintlik jou hele core, jou hele middellyf. Hou hom daar. In 'n reguit lyn. Hou jou maag die heeltyd ingetrek en ons gaan probeer om dit te doen vir 45 sekondes. Dis nogal redelik lank. As jy 'n beginner is, doen maar net eers so 10 sekondes of as jy kan 20 sekondes. Hou hom daar. Baie, baie belangrik dat jy jou maagspiere intrek. Moenie jou rug hol maak nie en moenie jou boutjies gelig hou nie. Ons is amper klaar. Hou dit daar, hou dit daar. As jy baie moeg raak, rus vir so 3 sekondes en dan begin jy net weer. Nog so 10 sekondes om te gaan. Kom aan, hou uit. Amper klaar. Hou hom daar. 4, 3, 2, 1 en ontspan. Strek lekker uit. Goed gedoen. As jy wil, kan jy hierdie program nog 1 of 2 keer deurdoen. Dit hang af hoe fiks jy is en hoeveel energie jy vandag het. Jy kan ook my webwerf besoek by lindakriel.co.za vir nog wenke en nog oefeninge. Totsiens.